So 'n jaar soos hierdie was nou waar jy nou 'n drone gekort het vir topbemesting en al daai tipe van dinge, nê. Nee. Jy weet daar waar 'n hoogloopspuit nou nie meer kan inkom nie. So, as jy Nampo toe kom hierdie jaar, jy moet by Nick kom draai. Hulle doen hierdie XAG drones, nê? Nee, heeltemal in 'n ander klas. So, ek praat met Diego, hy gaan my vinnig vertel hoekom het jy hier kom draai en hulle het 'n cool ding, hulle het iets geïntegreer met FieldView. So, kom luister gou hierso. Hugo, lyk dit? Nee, wat doodstil. Okay, so, hoekom kom ek hier na julle toe op Nampo? Okay. Dit is so, daar's twee goeders. Die eerste ding, as jy vandag 'n drone koop of in 'n Nampo week, natuurlik kry jy hierdie 60 liter upgrade kit met die high performance blades. So hierdie is die P100 Pro drone. Dit is nou die vinnigste en die grootste drone op die mark op die oomblik. En dan natuurlik, jy weet, Nick is ook 'n presisiemaatskappy en ons werk saam met Bayer om basies FieldView te versprei. So ons doen ook die FieldView drives en die kabels en ook die yield en spray kit. So kom kyk gerus. Ons het O, so dis nie dat julle nou net met die drones, julle is eintlik al lank besig hierso. Nick is al 4 jaar in die land wat ons saam met Bayer werk. En jy weet, ons doen die verspreiding vir 'n FieldView platform, maar ook al hulle kabels, jy weet, alle SKU's wat ons nodig het om die drive te connect. So kom kyk gerus hierso by die stalletjie, ons het hierso die spray kit en die yield kit. Hy is nou nog nie opgeslaan nie, maar die demo units gaan hierso loop. Yes. So en dan integreer julle actually, want ek weet die drones het nog nooit wat hulle kon integreer met FieldView nie, nê. So data is baie belangrik. Jy wil weet wat jy doen en jy wil meet wat jy doen. So ons het die laaste ruk nou gewerk om die XAG data van XAG One in FieldView in te kry. So ons het 'n klein programmetjie geskryf wat basies die data transform laat FieldView dit kan verstaan in data inbox. So ons het die program hierso, ons kan vir die ouens wys hoe werk dit en ons het 'n paar demos ook op FieldView. Dan kan ons vir hulle wys hoe lyk drone data in FieldView. Uitstekend. En dan net uit 'n special oogpunt uit, julle dan ook hierdie besigheid waar jy op Nampo 480, dan kan jy 'n drone en 'n trailer, nê? Nee. Daar's hy. So ons werk saam met Nick en ook saam met Chemdust. So 480 000 is dit 'n volledige spuitpakket. Dit sluit jou generators in, jou drone met sy hele spuit en 6 batterye en dan natuurlik jou trailer ook. En dit is net geldig tot die einde van Nampo week. Uitstekend. Hugo, Okay. dankie baie. Daar's hy, goed. Right, so, jy het drone soek. Kom kyk hier, is definitief vir jou 'n opsie. Maak seker dat jy jou shopping reg doen. Okay, waar is hulle? Sytek, daarso. Sien jy Taltek? As jy Taltek sien, dan sluit jy links. Nee, as jy by daai hek ingekom het. Sytek bo, nê. Nee. Dan sluit jy links, staak, Nick, drone. Dis die Farm Spice af. Nampo 2025, lekker. En nou moet ons nou is al slow.